U is een God van vreugde en blijdschap. Dus kom maak je naam groot, Heere, want daar is kom en dit is iemand om doen. God van vreugde, God van vrede, God van liefde bovenaan. God door mij, God van gister, God van gister, God van vandaag, God van eeuwigheid bovenaan. God door mij, God, God door mij, wie is God door mij, God, God door mij, God van vreugde, God van vreugde, God van vreugde. Kom ons geef hem een lekker lof over.
Halleluja in die hemel en op die aarde en in my hart. Ons eer U vol. Kan vergelijk met u nie, niemand is soos u nie, Here. U is groot en u is goed en die teenwoordigheid is het, is een plek van vrede, Here. Is nou dat here I am waiting, but in me I pray. Here I am longing for you. Hide me in your
'n week of wat gelede het die ou koortjie jy is die liefling van my siel in my hart kom lê en ons sal ons 'n bietjie anders doen dalk as wat jy hom ken as jy later met die AGS kom ken jy hom dalk 'n klein bietjie anders jy sal hom herken want sy woorde is my so mooi jy is die liefling van my siel die naam is Jesus die naam is Jesus jy is die liefling van my siel en dan sing ons net Jesus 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 jy is die liefling van my siel so eenvoudig maar net een liefdesverklaring, en ek wil jou nooi, om vanoggend daar waar jy staan, aan niks anders te dink as aan hierdie verklaring wat jy maak in die seun van God, jy is die liefde van my siel, maak jy die verklaring volgens saam met ons. Jesus.
ons sing het hom vanochtend. Jy is die liefling van my ziel. Die naam is laatste lied sing, voordat die klein goed gaan uitbeweeg en ons gaan aangaan met die dienst. Het gaan oor die feit dat hy ons Here is. Hy in beheer. In my hart is daar een lied van dankbaarheid aan die my God. Daar is niemand wat my hart kan raak soos hier. My kan op, wat zo, daarom vir ek jou die Heer. Met my hart de honger, met dat ek lang wat ek sing. Vol ek ek op verwacht.
elke klank wat ek sê, wil ek hier kom verhoor. Al my lof aan die drang, is my skepper, my vriend. Hemel lig hier omhoog, word vir ewig vereer. Wil net jou sê, daar is hoop. Die Here weet en hy is reeds besig om jou weg te baan en hy is reeds besig om jou paaie vir jou gelyk te maak en al kan jy dit nog nie sien nie, wil hy net hê jy moet hoor. Daar is hoop, want hy is jou sterkte, hy is jou hoop. Daar is hoop. Moenie moet opgee nie, moenie prys gee nie. Moenie handdoek ingooi nie. Moenie jou geloof verloor nie. Daar is hoop. Daar is hoop. Nodig het op enige area van jou lewe, finansieel, verhoudings, emosioneel, omstandighede, jy het volgens die Here nodig. Jy daar kom net om jou hand toe vinnig op te steek en te laat sak, sien vir iemand, jy is nog maar net jou eie geloof verklaar, Here, ek het nie nodig, net so, net opsteek en laat sak, maak nie saak, iemand het te sien nie, net jou verklaar, Here. My hand omhoog, herken ek dat die Here, ek herken dat die Here van my opstandigheid, en Here, wanneer ons mense hulle hande opsteek in een kerk situasie, dan is dit nie omdat het een of ander traditie is, dit is omdat ons geloof in u, die levende God, wat op een levendige en een ware manier in ons levens inspreek en betrok, wat ons pijn ken, wat ons vrees ken, wat ons onsekerheid ken, wat ons teleurstellings en ons mislukkings ken, en wat nie daardoor afgeskrik word nie, maar wat ons juist innooi, wat ons juist nader nooi, en dieper innooi, en nader trek.
Gee God wat sê, kom naby. Kom hou vat. Kom skakel. In by. By dit vir die hele gees vir jou ook doen. Ons eer die Here dat die volgende mense bedien, aanraak, seën en oprig. Verlede week hier was. Dankie vir die span. So lekker om aan te bid. Die van julle wat verlede week hier was, wat wou ons gepraat oor. Oor die Here wat iets nie so doen vir die wyn. En dat hy God net eers die, dat hy eers die wynsakke, die houers, die kanale wil vernuwe, want hy kan nie nuwe wyn ingooi. Die Here op 'n besondere manier sy gees in mense se lewens wil uitstort in die volgende tyd. Hier is die Pinkster. Want ek die grootste invloed in hoe jy jou lewe gaan leef, hoe jy jou lewe bid, is jou verhouding met iets wat 24 ure dag deel is van jou, elke dag van jou lewe. Selfs as jy slaap, is dit op 'n onbewuslike en selfs soms bewuslike manier in jou lewe wees. Dit kan op jou grootste vyand, op jou grootste vriend wees. Op jou grootste las, op jou grootste baat. Dit kan op jou, in jou guns werk of dit kan teen jou tel. Dit kan jou lig of dit kan jou aftrek. Jy kan nooit daarvan wegkom nie, en jy kan nooit meer daarvan wegkom nie, en dit word so maklike huislike probleem. Ek so bietjie sal my poging besig is met 'n raaisel, raai riem. Ek gaan praat volgend weer oor ons gedagtes en ons denke en die vernuwing daarvan. Om in die wêreld, miskien is dit om in die wêreld waarin ek baie gereeld beweeg. En ek baie keer sien hoe geweldig die invloed van mense se gedagtes is op hoe hulle die lewe sien, op hoe hulle die lewe beleef en hoe hulle die lewe leef. En al het ek 'n paar keer al so 'n bietjie oor hierdie onderwerp gepraat, sal ek dit dalk nog vorentoe doen. Ons oor God glo, oor dit wat ons van God beleef, en dit wat ons dink, wie ons dink God is. Ek het al soveel kere gesien dat mense, wat in 'n verhouding met die Here staan, wat sy gedagtes begin saak van leensplan, en hulle begin dat twyfel in God se motief, dat twyfel in God se karakter, dat twyfel in God se wees, sy in die rente liefde, dat wanneer daai twyfel begin in mense se harte begin saai, dat hulle naderhand nie meer tuis voel naby God nie, en al hoe meer in 'n sin van die Here afweg beweeg, en die probleem is in vorm van die Here afweg beweeg, hoe meer geïsoleerd voel jy, hoe meer sê jou gedagtes vir jou dat God is nie tevrede met jou nie, en hoe meer jy begin glo dat jy, dat God nie so goed is as wat jy wil hê moet wees, omdat jy nie goed genoeg is om naby God te wees nie, meer dit gebeur, hoe verder word die verstrengel en vasgebind in die leeg. Dit is so komplekse onderwerp, dat ek moet ek vir die rest van my lewe oor niks anders as dit hoef te gesels. Maar ek sal nie, maar dit sou moontlik wees. As jy al ooit in my kantoor was, sal jy weet dat ek baie maak van die feit. Ek gaan vinnig hieroor praat, en ek het dit by ontgaan, ek het sit met my skuifies in my sak aan memoristiek is in my sak, so Lidie moet nie probeer soek nie. Ek kan gou gaan loer. Ek dink dit is al in my baadjie sak. Lidie sê hy gaan probeer, maar dis nie belangrik nie. Ek gaan net so aangaan.
Die wil, is aan my baie gesak. Excuse me. En sê, ooit my kantoor was, daar ses dinge is, ons levens word hier ses belangrike goed gedryf. Daar ses dinge wat ons levens voortdryf. Hierdie dinge bepaal jou emotionele toestand. Maar hierdie ses dinge bepaal vooral of daar vyf dinge in jou leven, ek dink ek kan besig met wiskunde, of daar vyf dinge in ons levens geaktiveer word, wat ons allemaal nodig het om die lewe suksesvol en vervuld te lewe. En kom ons begin dalk by hierdie goed, hierdie vyf goed, wat ek en jy nodig het om ons levens die beste te leef. Sonder hierdie vyf goed, gaan ons nooit kom waar ons wil wees nie. Die doel van ons levens word bereik, en ons potentiaal wil ontgin nie. En ek noem die bepalers, want hierdie goed bepaal of jou lewe, of jy jou lewe lei, in lyn met jou potensiaal, in lyn met wie jy is, waartoe jy in staat is, of jy die lewe sinvol, suksesvol en met vreugde gaan leef. As jy hom kry daar, dit sal wees onbewuslike programmering, maar daar is 'n klomp goed daarby, maar loer maar net daarna. Goed, so die eerste ding wat ek en jy nodig het om die lewe regtig ten volle te lewe, is energie. Ek praat van die petrol in my tank. Ek praat nou nie van die vermoë om die komrits daar hardloop nie. Ek praat van die energie, die petrol in jou tank om te kan doen, om gedry, om dinge, kans te sien vir dinge, om die lewe te, goed, jy gaan 'n bietjie met aangaan, maar ons sal nou, skuif maar net aan met die slides, ek sê vir jou sê wanneer om te stop. Die tweede ding, goed, daar is hy, gaan terug, enetjie terug, goed. Die tweede ding is kreatiwiteit. Ons het kreatiwiteit nodig. En kreatiwiteit beteken nou moet jy gaan begin skilder nie. Alhoewel, dit nie 'n slegte idee is as jy daarvan hou nie. Maar kreatiwiteit gaan oor, dis nie GPS in my lewe. Dit sê vir my, ek weet waartoe en ek wil gaan. Ek kan my probleme, oplossings van my probleme vind. Ek beleef uitdagings, maar ek het daai kreatiwiteit om te kan droom, om vorentoe te beweeg, om aan te gaan en om verder te gaan. Die derde ding wat ons nodig het om ons is motivering. Die rede vir my reis. Nou, ek wil hier so in December, ek en my dogters was baie, baie lank laas in die Kaap gewees. In teendeel, toe hulle laas in die Kaap was, was hulle 3 en 5 jaar oud. En dit was hier so in 2009. En ons gesels oor die Kaap en ek sê, goed, ek beplan vir ons 'n reis Kaap toe. En hulle sê, nou ver, want hulle is gewoonlik, ry ons of Buffelspoort of Durban omgeving toe. Ek sê vir hulle vraag my, hoe ver is dit? Ek sê, dit is so 14 uur is die reis. En hulle sê vir my, 14 ure. Sê ja, as ons mooi ry. Hulle sê, hoekom wil ons so ver ry? Dis baie ver. Dis lank in 'n kar. En toe vertel ek vir hulle, wat gaan ons in die Kaap doen? En ek sê vir hulle klompie goed, en skielik sê hulle, dit klink na 'n blink idee. Want ek het hulle die motivering gegee, hoekom ons hierdie reis wil aanpak. Hoekom ons die moeite wil doen om vir so lank in 'n kar te sit en petrol in te gooi en ek beplan nog 'n bankroof iewers om vir petrol. Nee, ek maak 'n grap, maar hoekom wil ek dit doen? Want ons is gemotiveer. Want daar's iets daar agter en die vierde ding wat ons nodig het is volwassenheid of eienaarskap. Om verantwoordelikheid te neem vir jou lewe, om te sê ek beleef dinge, maar ek neem verantwoordelikheid. Ek gee nie die omstandighede die skuld nie. Ek gee nie my geskiedenis die skuld nie. Ek gee nie eens die mense wat my skade gedoen het in my lewe die skuld nie. Alles is dalk my eie pa of ma. Ek kan nie die skuld vir ander gee nie. Ek moet verantwoordelikheid vat. Ek moet sê, ek sal opdaag as die volwassene in my lewe. Ek sal verantwoordelikheid. Ek neem eienaarskap. In die 15 het ek nie opgesit nie. Ek het die afgelope paar dae besef hoe belangrik is. Dis fokus. Om op die regte goed te fokus. Om jou gedagtes op die regte goed te fokus. Want as jou gedagtes nie op die regte goed gefokus is nie. So ons het energie nodig, ons moet aan die gang wees, ons moet gedryf wees, die petrol in ons tankie, ons het kreatiwiteit nodig, ons het motivering nodig, ons het volwassenheid nodig en ons het fokus nodig. En as hierdie goed in jou lewe ontbreek, selfs net een, gaan jou lewe heel moontlik frustreerd, moedeloos en teleurgesteld wees. As jy energie het nie, dan het jy gewoonlik ook die kreatiwiteit nie. As jy nie daai kans sien vir die lewe, kans sien vir dit wat moet voorlê. As jy nie daai dryf het nie, as jy nie kreatiwiteit het nie, voel of jy is nêrens heen op pad nie.
Dit maak nie saak hoe sterk is hy Ferrari se engine nie. As jy in die verkeerde rigting ry, gaan jy nie uitkom waar jy moet uitkom nie. As jy nie gemotiveerd is nie. Al voel jy ook jy wil iets doen, maar die motivering is nie daar nie. Of voel dit ook vir jou hierdie vermoë om iets te doen, maar die motivering is nie daar nie. Om hierdie goed in my lewe te aktiveer of in plek te kry, is dit nodig om aandag te gee aan die dinge wat my lewe dryf. Aan die dinge wat my lewe rig impetus en momentum gee of dit verhoed. Wat my gedagtes, my emosies en my gedrag beïnvloed. En hier is die ding, daai 6 dinge waarvan ek nou gepraat het. So die eerste ding is ek sê dit in Engels is beliefs, die goed wat ek oor myself glo. Wat glo jy oor jouself? As ek vir jou die volgende sê en ek raai die teken nie, ek het nie statistieke hiervoor nie. Maar miskien is dit gewoonlik mense wat daar by my uitkom kom met spesifieke redes. Maar ek het nog nie een iemand raak geloop wat nie seker goed oor hulle self glo wat hulle lewens beperk nie. Wat hulle lewens terughou nie. So die eerste drywer is beliefs, die goed wat ek oor myself glo. En ek wil nie sê geloof nie, want dit kan 'n bietjie wyd wees. Daarom gebruik ek maar die Engelse woord beliefs met 'n F. Dit wat ek glo oor myself. Die tweede ding wat my lewe dryf is my emosies, die dinge wat ek voel. So die dinge wat ek glo en die dinge wat ek voel. Die derde ding is ons waardes. Die belangrikste ding in my lewe, dit wat vir my die kosbaarste is, dit waarmee ek die meeste bereid is om die meeste moeite voor in te sit, die meeste tyd en energie aan te spandeer. Die vierde ding wat my lewe dryf is my oortuigings. Engelse woord convictions. Ons kan net sien hoe sterk mense se oortuigings is as ons oor hierdie inenting debat praat, nê. Nee. Daai ou wat nou die dag nog jou vriend was, wat nou 'n vaxxer of 'n anti-vaxxer is, waar jy ook al staan. En dan kom jy agter mense stry en beklei en wat is dit? Dis net hulle oortuigings. Ons oortuigings is ons lewensbeskouing. Dit wat ons geneig is om te glo, dis hoe ons geprogrammeer is. Die vyfde ding wat ons lewens dryf, is ons gewoontes, hoe my gedrag en my keuses my lewe bestuur. Habits, daai goed wat ons outomaties doen. En die laaste ding is ons behoeftes. So ons praat van beliefs, emosies, waardes, oortuigings, gewoontes en behoeftes. Dit wat ek nodig het om gelukkig te kan wees. Sommige van hierdie drywers is ons in ons ontwikkelingsjare, daai eerste 7 jaar van ons lewens geprogrammeer in ons onderbewussyn. Sommige van hulle is aangeleerde gedrag en die laaste een is die fondasie. Ons almal veg vir ons behoeftes, of jy dit bewuslik of onbewuslik doen. Maar hierdie goed in jou lewe, as jy leens, kom ek net in kort, as jy die strategie en die plan van die vyand het nog nooit verander nie. Hy plant leens, want as hy leens saad skiet en vrug dra, is die vrug verwoesting, skade, pyn en seer. So lank hy jou kan vashou en vasmaak oor goed wat jy oor jouself glo, en wat God, hoe God jou gemaak het, glo, solank as wat daardie goed hou vas op jouself het, gaan jy jou lewe in lyn met die leuen glo en nie in lyn met die waarheid. As ek praat van limiting of beperkende goed wat mense oor hulself glo, weet jy hoeveel mense glo bloot dat hulle nie goed genoeg is nie? Weet jy hoeveel mense glo dat hulle nie iets werd is nie? Of dat hulle lewens nie betekenis het? Of dat hulle nie geliefd is nie. Weet jy hoeveel mense glo dat God ver van hulle af is of nie tevrede met hulle is? Weet jy hoeveel mense glo dat hulle sê tel nie of hulle woorde het nie waarde nie? Wanneer ons die leuen glo, sal dit jou lewe in 'n rigting stuur waarin God nie wil hê jou lewe moet beweeg nie. En dan kom ons by emosies uit, die goed wat ons voel. Daai magteloosheid, daai pyn, daai seer. En ek wil nie te veel praat oor die primêre pyn en die primêre emosies nie. As jy 'n bietjie meer detail oor die drywers en die invloed daarop op jou lewens wil weet, sê welkom om eendag my bietjie te kom kuier. Maar ek wil eintlik op iets anders fokus volgende. Ek wil fokus op die vierde, op die vyfde bepaler van ons lewens. En hierdie woordjie is fokus. Ek wil fokus op fokus. Waarop fokus jy?
waarop rig jij jouw gedachten? Filippenses 4 vers 7 praat van dit waarop ons gedachten rig. Die goed waarin ons moet denken. Die dingen wat ons gedachten waarop ons moet focussen. Waarop jy focus, het een groot invloed op jou gedagtes, en soos ons in die begin gesê het, en soos wat Salomo sê in Spreuke, ons gedagtes bepaal ons hele lewe. Wie jy is, wat jy dink, is wie jy is. Ek weet nie of jy die story van Viktor Frankl ken nie, maar as jy al een paar van my preke deurgesit het, het die kans redelijk goed dat jy al iwer sy naam gehoor het. Maar sy geschiedenis is in elk geval by baie mense bekend. Want net in kort, Viktor Frankl was een Joods-Oostenrijkse neuroloog, wat tijdens die Tweede Wereldoorlog gevangen geneem is en in die Joodse concentratiekamp gegooid is. Hy was een gevangene. En soos wat allemaal, al die Jode in daardie Holocaust tydperk, het hy verskriklike dinge beleef, en het hy gesien hoe selfs van sy naaste familie, soos sy ouers doodgemaak word, en hy het geweldige, geweldige, donker, negatieve goed beleef. Jy kan jouself maar net indink en insien hoe die een van die donkerste tye in die wereldse geschiedenis was. Maar nog ten spijte daarvan, het hy in hierdie tyd begin om een boek te skryf, wat hy net na die Tweede Wereldoorlog uitgegee het. En hierdie boek se naam is The Meaning of Life. En vandag nog word het beskou as een van die invloedrijkste boeken wat nog ooit geskryf is. In kort, Viktor Frankl het in haaglike, negatieve, donker omstandighede besluit geneem, en hy het die volgende gesê, ek moes een besluit neem dat die nazi's kan my lichaam gevangen neem, maar ek weier dat hulle my gedagtes gevangen neem. Hulle mag my toemaak en toesluit, en hulle mag my lichaam beheer, maar ek sal nie toelaat dat hulle my gedagtes beheer. Sy lewe is bepaal deur sy fokus. En nou wil ek uitkom by die kern van dit wat ek net vanoggend met julle wil deel. Die kernfokus, want sonder twyfel die grootste invloed op jou gedagtes en jou emosies beïnvloed. Die kernfokus wat geweldige invloed het, jou gedagtes en jou emosies. En jy kan maar die skyfies daar los. En dit is dankbaarheid. Wanneer ons fokus op dankbaarheid en liefde, verander dit ons lewens. Jy sien, ons allemaal het genoeg rede om morbied te wees. Ons allemaal het genoeg rede om kwaad te wees. Ons allemaal het genoeg rede om teleurgesteld en frustreerd te wees. As jy hard genoeg probeer, sal jy agterkom, jy het oor genoeg rede om morbied, kwaad, teleurgesteld, frustreerd en hartseer te wees. Dat is genoeg rede in die wêreld waarin ons leef. Dat is genoeg omstandighede in ons allemaal se lewens. Ons word met genoeg dinge geconfronteer en ons allemaal kan vir mekaar redes gee waarom die prentjie baie dikwels donkerder is as wat ons wil sien. Maar net so het ons allemaal genoeg rede om dankbaar en met vreugde te lewe. Om die dinge raak te sien wat mooi is, wat kostbaar is en wat spesiaal is. Wat ons makkelijk as vanselfsprekend aanneem en dink dis maar net dinge, hoe dinge toevallig in my lewe is. Daar is soveel rede om dankbaar te wees. 1 Thessalonicense 5 vers 16 tot 18 sê, wees altyd bly. Hy herhaal eintlik die woorde wat hy in Filippense skryf. Inteendeel, hy het eintlik hierdie voor Filippense skryf. Hy skryf, wees altyd bly, bid gedurig, en dan sê hy hierdie woorde, wees in alle omstandighede dankbaar. Hy sê nie, wees in julle goeie omstandighede dankbaar nie. Hy sê nie, wees dankbaar wanneer het met jou goed gaan en as het met jou goed gaan nie. Hy sê, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. As jy dink jou omstandighede is net te erg, gaan lees bietjie iemand soos Viktor Frankl se story. Jy sien, jou gedagtes is of jou vyand of jou vriend. Is of besig om jou te bou of is besig om jou af te trek. Of is besig om jou vry te maak of is besig om jou gevange te hou. Jou gedagtes word, wat deur baie dinge beïnvloed word, bepaal
die emotionele toestand, die Engelse praat van emotional state, die emotionele toestand wat binnen jy lewe. En ek onthou, en ek het heel moeilijk al hierdie ook hier vertel, van die kansel af, maar ek onthou, ek was jeugpastoor, nie ver van hier af nie, die andere kant dan, Witpoortjie, dit is nou Sinfonie gemeente, so ek jeugpastoor, en so ek doen hoofsaaklike jeug, maar pastoor Johan Rode, my senior pastoor, vraag my of ek nie bykie die seniors in Leipertsvlei ouwe thuis sal gaan besoek nie, en ek gaan besoek hulle, en die eerste tannie by wie ek uitkom, toe ek uit deur oopmaak, sy sê, o, het julle ook uiteindelik my adres gekry? En vir die volgende half uur, vertel sy vir my alles wat verkeerd is. Van my, van die kerk, van haar kinders, van haar buurvrou, van die ouwe thuis, van die politiek, van alles. So bly kou het ons nog die Daniel, was ek daar nog 1/2 uur langer. Maar ek onthou, toe ek uit vertrekkie uitstap, en sy vertel my hoe verskrikkelijk die kos is. Sy vertel my hoe honger sy is, en sy vertel my hoe niemand ooit waar omgeen, en ongeskik. Ek wil net vir julle sê, in daai stadium was die ongeskikste mense in die wêreld, het in Leipertsvlei ouwe thuis gebly. Lyk my, dit was deel van die aansoekvorm, jy moes ongeskik wees. En ek stap daar weg, en ek tog dit arme tannie, dit is 'n verskriklike lewe, en ek gaan klop 3 deure verder, nie, daarom nie haar buurvrou nie, maar net so een keer, en gaan klop ek by 'n tannie. En dan was tannie Hanelie, en sy vertel my, hoe wonderlik die Here is. Hoe pragtig die mense, en ouwe, die Leipertsvlei, die wonderlikste mense, wat om haar bly. Dis asof hulle dit afgespreek het. Sy vertel my hoe goed die Here is, en hoe sy dit so geniet om by die kerk uit te kom, en dit, ach, dis regtig die wonderlikste gemeente, en ek, toe ek al uitstap, toe is my gees gebou, en ek dink net, hoe is dit moontlik? Hierdie kontras in 'n kwestie van 'n bietjie meer as 'n uur, hierdie kontras van 2 mense wat in dieselfde plek bly, dieselfde kos eet, vir die een is die kos akelig, die ander een sê, dis wonderlik, sy eet so lekker, sy is so dankbaar. En ek besef, toe ek daarna terugdink, en baie keer daarna besef, jou lewe word nie bepaal deur wat om jou aangaan nie, jou lewe word bepaal of jy raak sien dat God regtig betrokke is, dat God besig is, en dat God jou nie in die steek sal laat. Jou lewe word bepaal deur dankbaarheid. Jy sien, want God openbaar homself as oorwinnaar in die middel van uitdagings. God openbaar hom nie net wanneer dit met jou goed gaan nie. Hy wys nie net vir jou, hy daag nie net in jou lewe op wanneer dinge in plek is en alles reg is nie. God openbaar hom juis as oorwinnaar in die middel van uitdagings. En wanneer ons onsself leer om in dankbaarheid te kyk, dan sien ons God se openbaring in ons lewens raak. En as ons dit nie doen nie, dan mis ons God se openbaring en sy teenwoordigheid in ons lewens. Dan mis ons wat God besig is om te doen. Dan mis ons die seën en die refleksie van God in ons lewens. Dan begin ons twyfel in die Here se intensies. Ons begin twyfel in sy motiewe. En wanneer die vyand ons laat twyfel of die Here regtig ons beste belang op die hart dra, soos wat hy met Adam en Eva aan die begin gedoen het, dan mis ons die kern van wie God is. God is liefde. Maar wat 'n vader sal vir sy kinders, as hy God van liefde is, en al wat jy raak sien is negativiteit en donker, en vrees en pyn en frustrasie, hoe kan jy glo God is liefde? As jou fokus op dit is wat skeefloop en wat krom en ja, daar is daar dat mens opstaan en dit voel alles loop skeef, nee. Daar is ek daar. Daar is ek daar wat jy wens, jy kon net onder die kombers geblei het en jy hoef nie glad nie op. Ja, ons kry ek daar. Ek sê nie, daar is nie daar wat jy voel, maar die lewe is te veel en dit is sleg nie. En dis ok, jy mag partykeer so voel. Maar daar is 'n verskil om 'n plek te besoek en om 'n tent op te gaan slaan. So miskien is dit goed om van tyd tot tyd daai plek te besoek waar dit vir jou voel die lewe is te veel. Maar moenie dit die plek wees waar jy jou tent opslaan nie. Slaan jou tent op in die spasie van dankbaarheid.
Slaan jou 10 pinne in, daar wil jy glo dat God sal altyd goed wees, en hy sal vir jou uitkomst gee, en hy sal vir jou deurbraak gee, en sien raak wat hy in elk geval besig is om vir jou te doen. Jy sien, en wanneer jy die slegte plek besoek, sal jy nie lang wil bly nie, want is lekker om terug te gaan. Laast is vannige story om dit te onderstreep, ons is lief vir kamp, en ons gaan kamp op een stadium by Buffelspoort, ons geniet dit nogals, dat ons lekker plek, vir al die kinders, die nog bietjie kleiner ook was. En ons het van hier die ander kampplek gehoor, en ons besluit, miskien moet ons was 11 dae weg, en ek boek 4 dae in Buffelspoort, en ek hou spasie oop vir die laaste paar dae, dan gaan ons die karavaan, ons aan 2 plekke, dan gaan ons skuif, dan gaan ons by die plek, gaan die plek sy naam noem nie, want dink hy bestaan nog vandag, dan gaan ons by die plek kamp, en ons klim in ons kar, en ons gaan ry, en ek wil my kamp bespreek, en ons ry nie so deur die plek. En ek kyk so na die gesigte van die ander mense in die kar langs my, en hulle kyk vir my, en hulle skud hulle koppe, en ek draai om, soms so in die omdraai, tel ek my foon op en ek bel Buffelspoort, het julle plek vir nog 7 dae of 6 dae, gelukkig het hulle gehad, anders was ek in groot moeilik. Maar jy sien, toe ek die plek gaan waar het nie so lekker en nie so mooi is, toe wil ons net terug gaan na die plek waar het vir ons lekker is. In jou gees, in jou gedagtes, waar is die plek waar jy tent opslaan? Waar is die plek wat jy die meeste besoek? Waar is die plek waar jy jou tyd spandeer? Hoeveel tyd spandeer jy aan dankbaarheid vir dit wat goed is in jou leven? Want as jy dankbaar is, sal die God raak sien. Jy sal hom nie mis nie, jy sal hom raak sien. Net waar jy sit. Net waar jy is. Ek dink Suid-Afrikaners is so geneig om in hierdie retoriek te verval, deel te word van hierdie narratief, hierdie story van, alles loop skeef, alles is sleg, alles is negatief, ons bly in 'n slegte plek en om slegte omstandighede. Dit is so maklik. Ek sê nie, ons moet blind wees vir wat verkeerd is nie, maar wat ek vir jou wil sê is, mag die Here vir ons wys dat in hierdie tyd, in hierdie wêreld, hy nog steeds 'n goeie God is, wat goeie dinge vir sy kinders wil doen, en wat vir jou die prentjie wil wys van sy betrokkenheid in jou lewe. Here, in die einde van hierdie diens, wil ek bid dat ons dankbaar en in dankbaarheid sal lewe. Dat ons fokus sal wegskuif van al die ander goed wat ons wegdrou en wat ons moeg maak en ons negatief maak en wat ons energie wegvat en wat ons moedeloos maak. En mag ons raak sien dat u vir ons sorg, dat u goed is en dat daar wonderlike dinge in ons almal se lewens is. Alles ons in slegte tye of in slegte omstandighede, is daar soveel om voor dankbaar te wees. En volgend wil ek namens ons groepie mense hier sê, baie, baie dankie Here. Dankie Here. Ons eer U. Amen. Amen. Nou ja, voordat ons gaan klaarmaak en afsluit en gaan regmaak vir ons groot afsluiting en ons braai, net 'n paar afkondigings. Kom ek begin sommer daarby en jylle sal onthou dat ons eindelijk een paar maande terug besluit het, en dis eindelijk al die begin van die jaar, dat ons geleenthede begin skep, ons wou een feesgeleentheid hou om saam met Dr. Vincent en Jolien hulle levens te vier. En dit is uitgestel, en toe het ons weer een datum gehad, en toe COVID het weer uitgestel, en toe het ons vastgemaak op vandag, en intussen is Dr. Vincent van ons weggeneem. En ons allemaal sy harte is seer, en ons het by die gedenkdienst besluit, miskien met ons gedink dat ook hierdie geleentheid gaan weg, maar nadat ons met Jolien gesprek gehad het, het sy gesê, kom ons gaan aan, want sy droom was een groot braai, as herdenking van sy lewe, en deel daarvan is dan nog steeds vandag, en ons nooi allemaal ons in die Engelse dienst hierna, gaan om 1:00 vanmiddag saam kuier en saam braai. Nou ons reëling was dat ons teen laas week moes getalle deurgeen, maar ek is seker, ons sal nog een stukkie vleis en slaai kan organiseer. So as jy saam met ons wil kom kuier, ons kom terug 1:00, ons trek iets gemakkelijk aan by die huis, jy gaan springkastele wees, en waterwurmsterkte vir die ene, vir die ouers wat hulle kinders, dit is die tweede keer in 3 maande, wat ons een waterwurm reel, en elke keer is dit die koudste dag,
Laatste keer was het amper oorlog geweest. Maar ja, so, dit gaan hier wees. Kinders gaan saam keier. Al twee bedieningen, die Engelse en die Afrikaanse bediening, kom saam. Is lekker twee skape wat op die spit gebraai word. Lekker slaai en eet goed, keier gereel. So ek nooi jou om saam met ons te kom keier. Jy is so, jy hoef nie dat in die gemeente te wees nie. Jy is so, so welkom. Dit is ook sommer ons jaar afsluiting vir ons gemeente en een speciale geleentheid om ons een bykie te kan net die mekaar sy handen te vat en mekaar in die oor te kyk en saam te keier. So jy is genooi. Nou ja, die jaar is amper klaar. Volgende week, en ek, jy sal sien na voor op die, as jy uitstap, nadat ons offerand is en tien is, as jy nou uitstap, is daar koevertjie en dit is ons jaarlikse dankoffer. Waar ons in die einde van die jaar vir die Here, boonbehalwe ons tiendes en ons normale bydraes vir die Here kom sê dankie, vir selfs dalk was jou jaar moeilik, maar Here, ek wil op 'n tasbare manier vir jou kom sê dankie. En ons bring dan van volgende Sondag en die volgende paar Sondae ons dankoffer tydperk, ons dankoffer seisoen en jy is welkom, daar is geen verpligting nie, as jy in jou hart voel, maar jy wil saad van dankbaarheid kom saai, dit stel ek ons gemeente in staat om ons verpligtinge in December en Januarie is altyd moeilike tye na te kom, maar dit gaan daar oor jou dankbaarheid teenoor die Here. So as jy uitstap, ons deel nie die kaart, ons gaan nie die koevertjies uitdeel, sodat jy kan vir jou een neem as jy uitstap, en dan van volgende Sondag af, gaan ons vir die 2 of 3 Sondag daarna, bring ons dankoffer, en ons kom sê vir die Here, dankie dat hy vir ons sorg, dat hy sy versorging en sy hand van versorging in ons lewens, en jy is so welkom om een van die koevertjies te neem. Dinsdag aand is ons selgroep, dankie, toch dat ons jaarvergadering, die vergadering verby is, en ek wil toch net vinnig iets oor dit sê, ons jaarvergadering van die AGS kerk is gehou, die afgelope 2, daar onder andere hier in ons gebouw, in ons gemeente, en dat was ook hierdie jaar, die 4-jaarlikse verkiesing van die kerkse amstraars, en ons wil net geluk sê aan al die amstraars wat gekies is, die nieuwe president van die AGS kerk is Dr. Henry Weideman, hy is president van die kerk, visiepresident is pastoor Barend Pieterse, die sekretaris is pastoor Dr. Kumalo en ons tesourier die een wat die finansies hanteer is pastoor Henry Koertsen. So vir hulle ook net geluk en ons wil dit ook net, is ook net ons verantwoordelikheid om julle daarom dit onder julle aandag te bring. So dit was die vergaderings wat gehou is en hierdie week in beslag geneem is, maar hierdie dinsdag aand het ons selgroep, nog so 2 selgroepe, volgende week gaan ons kinderkerk, die laaste keer van ons kinderkerk, voordat ons ook gaan afsluit vir die vakansieseisoen. So kom ons maak hierdie jaar op 'n hoë noot klaar en ons nooi jy om hier te wees en deel te wees. Hier sal Sondag kerk wees. Al die reëlings rondom die Desemberdienste sal ons na ons gemeenteraadsvergadering vir julle kommunikeer sodat jy weet wanneer het ons kerk, hoe lyk ons dienste en hoe gaan ons deur hierdie vakansieseisoen ook voortgaan. Baie dankie vir julle teenwoordigheid. Ons is so bly julle is hier en as daar enige vrae is, as jy kuier volgend en jy wil 'n bietjie meer weet oor die gemeente. O ja. Jo, amper is ek in groot moeilikheid by Eugene. Dit sou daar's 'n groot musiekfees die 3de Desember, Vrydag aand die 3de Desember. Skus, dankie. Karel en Eugene, julle my herinner dit. Daar's 'n groot musiekfees. Terwyl die musikante sommer na vore kom want ons gaan afsluit so met ons heel eerste koortjie en ons gaan ook op julle wag vir daai vir die offerandes en tiendes en bydraes. Terwyl die musikante na vore kom, die 3de Desember is die orkeste van twee groepe nê, van 3. Drie verskillende groepe wat ons kom bedien, ons gemeente word genooi om daai Vrydag aand om 6:30, het ek dit reg, 6:30 hier by mekaar te kom. Dis ons hele gemeente en van ander gemeentes van buite af wat ook genooi. So maak 'n nota die 3de Desember, Vrydag aand 6:30 het ons 'n spesiale praise and worship aand. Daar word baie moeite gedoen, baie energie ingesit in die reël van hierdie aand. So ek nooi jou om dit nie mis te loop nie. Kom kuier gerus saam met ons die 3de Desember. Ons sal dit ook aanhou afkondig en vir die volgende week of so. Kom ons staan en ons maak die naam van die Here groot en daarna gaan ek sommer vir Eugene vra om ons met gebed af te sluit.
Vader, baie dankie dat jy saam met ons was vanoggend. En dankie dat ons weet, jy is so hoog en so groot. En mag jy vrede op elkeen rus, in die week wat voorlê. Jy was nou nog aan braai, so as jy het vir ons een bykie sonsken stuur. Ja, dankie vir jy goedheid en die grens. Amen. En dankie dat jy so teenwoordig is, ons is so lief jy. In Jesus naam, amen.